manna was hemelse brood gewees wat God uit die hemel laat neerdaal het om die Israeliete kos te gee terwyl hulle in die woestyn was. God het vir hulle gesê, vat net genoeg brood vir vandag, want môre gaan ek weer vir julle vars nuwe brood gee. Wat nogal baie interessant is, is dat manna 'n Hebreëse woord is en dit beteken letterlik wat is dit? Met ander woorde, hierdie ding wat uit die hemel uitgeval het vir die Israeliete was vir hulle 'n onbekende. Hulle het nie geweet wat dit is nie. Die enigste manier hoe hulle kon uitvind wat dit is, is om dit letterlik te smaak, te eet, sodat hulle kan agterkom, okay, maar dit is brood. Nou, manna is simbolies teenoor die woord van God. En wanneer ons kyk na die woord van God, dan sien ons dat hierdie woord ryk is en vol is van openbaring. Openbaring is die onbekende wat ewe skielik in die lig kom. So dit is iets wat manifesteer, wat weg was, wat geskuil was. En om vir ons om openbaring te kry in hierdie woord, moet ons letterlik dit proe, want dit is vir ons onbekende. Soos wat manna onbekend was vir die Israeliete, is die openbaring ook vir ons onbekend. Om openbaring te kry uit die woord van God uit, vanmôre, moet ons diep delf en proe, letterlik eet van hierdie woord, sodat ons dit ook kan openbaar en sodat hierdie vir ons 'n openbaring kan wees. God sê, moenie vandag vat vir môre nie. Môre het ek vir jou 'n nuwe woord. Daar is vandag vir jou nuwe openbaring uit hierdie woord van God uit. Môre is daar weer ander, maar delf vandag in hierdie woord in en dan kry jy vandag vir jou 'n vars nuwe openbaring.